de leven. Maar ik wil het zien, zo ik schrijf een song van mijn tijd. Soms is het moeilijk om die woorden te zien, zo ik schrijf een song. Wat zei hoe bij een lief ik kom met en mijn ster is niet ver, want mij al is mijn daar. Hou mij sterk en zo ik schrijf het in een song. Is niet ver, want mij is mijn dad.
de storm los voor die see. Weet ek, my pa sal altyd daar vir my wees. En kom reen weer, op jou dag breek, en soms hartseer, weet net ek sal altyd daar wees. En om weer, kan niks my keer, want ek weet, my pa het my van teder geleer. Skryf dit in 'n song vir my dad. Nooit maklik nie, my woorde lê ver.
maar ek wil het sê. So ek skryf een song van my dad. Soms is het moeilik om die woorde te sê. So ek skryf een song wat sê hoe baie lief ek om het. En my sterk is nie ver, want my hel is my dad. Om my sterk en so ek skryf het in een song van my dad. Liewe familie en vriende, ek wil graag net voordat ons begin, terwyl die klok sy slaan ook slaan en eintlik vir ons sê dat elkeen se klok om te gaan lui ook iewers. En is vir my so mooi, ek het lanklaas sulke mooi blomme gesien en die feit dat jy op die begrafnisblaadjie dit ook gesit het, as 'n sonsopgang en 'n sonsondergang. Maar die wonderlike is, vir die ewige lewe is daar nooit 'n sonsondergang nie, want God is die lig. En iemand het dit geskryf, the deepest thought one can think of persons is that they are citizens of eternity, moments and years and moments pass like sea bend streams
and I am carried by the current of an all-possessing love. I'm on my way, God's way for me, so let it be. In hierdie skyfies wat julle gekyk het voor die tyd, die vertoning is pragtig en dit sit daai momente wat 'n mens saam met iemand stap. En Jaco gaan dit vir ons wanneer ons die erediens saamvat in die YouTube gedeelte ook sit en later kan julle dit weer ook wanneer julle rustig is dit sommer kyk. Maar ek wil begin neef van Tannieletti en die besonder te sê en dan vir die kinders. En ek moet sê ek het lanklaas so 'n klomp klein kinders by mekaar gesien. Wat so lief is vir oupa en wat lief is vir ouma. En dis vir my wonderlik. As ek daai prentjie kyk daar op die begrafnisbriefie daar agter en ek sien hulle almal sit so, dan wil ek amper sê ek wens ek was Kersvader by julle, want dit moet vet pret gewees het. Maar mag die liefde van die Here vir julle ook vandag wonderlik seën. Ek weet julle harte is seer, maar God sê hy is die een wat deur sy gees vertroos. Ek gaan vir Lisette vra om vir ons hier Onse Vader te speel. En terwyl sy dit speel, gaan ons sommer daar in die bank sommer net sit en vir Here dankie sê dat hy ons Vader is. Maar hiervoor is kersies, en elkeen wat dan 'n onthou kersie wil aansteek, jy kan dit nou doen, of jy kan dit selfs na die tyd, ons sal dit nog 'n rukkie los, voordat ons alles gaan doodblaas, kan jy dit dan ook aansteek. Maar terwyl jy Onse Vader speel, kom ons gee ten minste vir die wat naby is, geleentheid om so 'n kersie aan te steek. Terwyl ons nog geleentheid gee dat hulle die kersies aansteek. Een van die mooiste verhale, en ek het dit al 'n paar keer vertel, maar dit bly vir my kosbaar, is dat die groot generaal Alexander die Grote het by geleentheid, voordat hy gesterf het, het hy gesê dat wanneer hy sterf, moet hulle drie dinge doen. En toe hulle vra wat moet hulle doen, toe sê hy die heel eerste is al die dokters wat hom behandel het, moet sy kus dra. Die vrou hulle hoekom, toe sê hy, want jy kan die beste dokter hê, maar wanneer God besluit het, is jou tyd om te kom, om huis toe te kom, dan kom haal hy jou. Die tweede wat hy gesê het, is hulle moet alles verkoop, want hy het nie nodig nie. En die derde het hulle gevra, wat is dit? Toe sê hy, hou my hande oop. En toe hulle vra hoekom, toe sê hy, want wanneer jy jou sonsopgang kry, dan gee God vir jou die kosbaarste van alles. En toe vra hulle, wat is dit? Toe sê hy, tyd. En hoe jy hierdie tyd gebruik, is baie belangrik. En as ek hierdie blaadjie so kyk, en soos wat ons oom Louis geken het, dan is hy iemand wat sy tyd gebruik het, om God te eer, en sy tyd gebruik het,
om in julle lewe 'n verskil te maak. Daarom hierdie onthou kersie is vir elkeen so ietsie van oupa en van oom Louis om te sê dankie Here vir hom wat julle in sy of in julle lewe kon ervaar het. Ons gaan nou 'n lied saam sing wat die familie gevra het en is 'n pragtige lied terwyl mense sien hoe dat die natuur verander en dit lente word en hy was so lief vir die natuur gewees, ook vir die tuin. Sing ons hierdie lied, O Heer my God, as ek in eerbied, wonder en al die werk aanskou, dan moet ek juig. Kom ons sing daarvan die eerste vers en die vyfde vers, ons sal vra dat Martie dit vir ons op die bord sing. Vader, baie dankie dat ons in aanbidding voor U mag buig, voor U wat die almagtige is, voor U wat die ewige is, voor U wat ons in die lewe inbring, en U wat ons as gelowiges glo, ons ook kom haal. Baie dankie Here, dat terwyl ons harte seer is, omdat ons vir oom Louis moes groet, hier op die aarde, dat ons kan weet, dit eindig vir ons as gelowiges nie, en dat dit ons troos is. Maar vir Tannie Letty en vir die kinders en die kleinkinders, die vriende, is dit baie moeilik vir almal wat naby aan hom geleef het. En daarom is my gebed, dat U vir hulle sal vashou in hierdie oomblikke, en dat U woord so self sal wees, wat deur die Heilige Gees ook in hulle lewe gesmeer word, en Vader, so dat hulle kan weet, hulle mag treur, maar ons treur nie soos mense wat geen hoop het nie, want ons hoop lê in God self. Hy wat ons rots is, hy wat ook oom Louis se rots was en is. Amen. Psalm 23 is die gedeelte wat oom Louis voor baie lief was en julle as familie ook baie lief was. En tog het ek gedink om Psalm 92 te lees, terwyl Psalm 23 ook vir ons elkeen belangrik is. En ek sal daarna ook verwys. Ek wil graag lees uit Psalm 92 vanaf vers 1 tot 7 en dan vanaf vers 13 tot 16. En die opskrifie is, groots is alles wat U doen, Here. Dit is goed om die Here te loof, om die naam te besing allerhoogste, om elke môre van die liefde te getuig en elke aand van die trou. Om dit te doen met snaarinstrumente, met harp en lier. U groot dade, Here, het my baie bly gemaak. Ek wil juig oor wat U gedoen het.
Groots is alles wat U doen, Here. Ondeurgrondelik is U gedagtes. Wie dit nie besef nie, is 'n dom mens. Wie dit nie insien nie, is sonder verstand. En dan sê hy in vers 13, Die regverdiges sal sterk wees soos palmbome, soos hoë seders op die Libanon. Hulle vind hulle krag in die huis van die Here en groei op die tempel van ons God. Selfs in hulle ouderdom sal hulle nog toeneem in krag. Hulle sal fris en lewenskragtig wees. So sal blyk dat die Here regverdig is, dat daar by hom geen onreg is nie. Hy is my rots. En veral hier in vers 13, die regverdiges sal sterk wees soos palmbome. Nou palmbome is in die ou of in die ooste is dit baie besonderse bome, selfs hier by ons. Maar veral in die ooste is dit 'n geseënde boom. Is dit as het ware 'n verhewe boom. En die rede is omdat daardie bome alles van hulle kan gebruik word. Die hout word gebruik, die blare word gebruik, die vesel word gebruik en die vrugte word ook gebruik. Maar die interessante is dat hulle baie beter groei in woestyngebiede as wat hulle selfs in die vrugbare gedeeltes groei. En daarom die son en die sand het nie altyd so 'n groot invloed op hulle nie. Want die palmboom het 'n wortelstelsel wat baie diep kan gaan tot by die water. En as ek dink aan hom loei, dan moet ek sê, sien ek hom elke oggend, soos wanneer ons op 'n Vrydagoggend, ek en Jaco, dan kom hy daar in en ek het altyd gewonder, hoe kan hy so netjies wees so vroeg in die oggend? Dit sit nou nie by my nie. Sy hare is gekam, hy het altyd so leerbaadjie aangehad, regop. En ek kan nie anders as om aan hom te dink as 'n palmboom nie. As God se palmboom. En dis hoekom ek hierdie gedeelte ook gekies het, want dan sou hy inkom en ons sou goue koffietjie gedrink het en baie keer sou ons goue woordjie gewissel het, soos wat die ouens ingekom het, maar dan sou ons uitgesien het sodat ons kan saam bid. Want sien, hier staan in vers 13 dat die palmboom vind sy krag in die huis van God. Die palmboom groei ook binne in die tempel van God, word daar gesê. En baie jare gelede is oom Louis gedoop toe hy klein was. En daar is gesê by daardie doop dat God sal sorg. En hierdie boekie, as julle dit lees, is dit 'n getuienis van God se sorg. Nie net in sy lewe nie, maar ook in julle lewe. En daarom was die Here die een wat vir hom versterk het deur die nagmaal, wat vir hom versterk het deur sy woord, wat vir hom versterk het deur dit wat hy beleef het saam met Tannie Letty en saam met julle as kinders, goeie tye en moeilike tye, maar ook gebed. Want sien, om met God te praat was vir hom baie belangrik. En hier staan hierdie palmbome, die regverdiges groei in die tempel van die Here. En dit is wat met hom ook gebeur het, dat hy in die kerk gegroei het. Nie net by ons as gemeente nie, maar waar hy oral was. Hy was ook hier 'n diaken en 'n ouderling verlang gewees. En daarom, die belangrike was sy persoonlike verhouding met die Here. En ek dink as julle as kinders die belangrikste van oupa kan saamvat, natuurlik al die mooi goed wat julle geskryf het, maar die belangrikste is dat hy afhanklik was van die Here. Hy het Matteus 5 en 6, daar by die bergrede het hy baie goed geken. Geseend is die wat afhanklik van God is, want hulle sal die koninkryk beerwe. En daarom, selfs tydens sy operasie, toe hy my gekontak het en gesê het, hy gaan nou weer in vir die operasie, en telkens is daai klinieke operasie uitgestel, het hy gesê, ons glo dat die Here op die regte tyd die regte ding doen. En uiteindelik was hy in vir die operasie en selfs daar het hy gesê, ek vertrou op God. Dit was sy lewe, hierdie palmboom, wat sy krag by God gevind het. Maar die tweede wat vir my uitstaan van palmbome is, hulle bly altyd groen. Hulle het mos so 'n kroon wat altyd groen bly en daai groen is vir my, soos hierdie geel, is dit vir my die teken van hoop. Vir baie kunstenaars is groen die kleur van hoop. Want sien, daai palmboom staan in winter en in somer, staan hy, want soms kom daar storms, sandstorms en windstorms, in daai woestynwêrelde en hulle buig daai palms.
En daarvan kan jy hulle vir ouma vra. Want as jy 61 jaar getroud is, het jy 'n paar storms weerstaan. Het jy 'n paar winde gevat. En het die winde jou partykeer gebuig. Maar altyd regop. En daarom staan hier, soos wat hulle ouer word, sal hulle nog steeds in krag toeneem. Sy kragte het 'n bietjie afgeneem, julle het dit agtergekom. Daarom kon hy seker nie meer alles doen wat hy kon nie. In die tuin het hy nog gewerk, die houtwerk nog gedoen. Maar sy anker was waar hy sy krag gekry het. En sy hoop is soos wat hier in hierdie gedeelte staan, die rots wat God is. En daarom moet ons sê, julle het 'n wonderlike voorbeeld. Of het, van oupa en ouma wat 61 jaar getroud is. En ek wil julle deel, dan vat jy jou selfoon en dan maak jy 'n bietjie afspraak daar by ouma. Miskien het julle al, en dan sê julle, ouma, wat is die geheim? Wat is die geheim van as hulle die pad saam stap? Want hulle het hom saam gestap, totdat ons verlede week vir oupa daar moes totsiens sê. Die palmboom vind sy krag by God. Palmboom het hoop. Maar die mooie is, en dis kom julle hier is, dis kom jy anders sal kyk wat op die elektroniese media gaan kyk, omdat ons net 50 mense mag wees. Die palmboom is skaduwee vir die reisigers. Want jy sien, daar waar die palmbome is, daar is 'n oase. En daar by die palmbome is dit afpaktyd. Daai Arabiere wat so ver deur die woestyn reis met hulle kamele, as hulle daai palmbome van ver af sien, dan weet hulle daar gaan water wees. Daar is koelte, daar is skuiling. Daar kan ons vanuit die fontein van die water bedien word. En dis wat jy gevind het by oupa. Terwyl ek met die kleinkinders gesels het ook, het ek gehoor, hy het vir julle skaduwee gegee. Nie net vir Tannie Letty en vir die kinders nie, maar vir julle as klein kinders skaduwee, en julle weet wat ek daarmee bedoel. Hy het 'n sagte oog vir julle gehad. Hy het 'n oop oor vir julle gehad, sodat julle in enige omstandighede by hom kon hoor. En hy het hande gehad wat sou kon help. Oupa kan regmaak. Ek dink Alicia hulle gaan hom bietjie mis. Vooral nie net vir wie hy is nie, maar vir die regmaak ook daar. Adrian, so jy gaan nou 'n bietjie harder werk daar. Want is 'n groot tuin en alles. Maar dis die kosbare, dat hy wat die skade weer gegee het, dat jy daaruit kon leef. Maar dan kom ons by die vierde wat belangrik is. En dit is dat 'n palmboom is ook 'n getuie van God se sorg. En dis kom ek vers 1 tot 7 gelees het, want die digter kom hier en hy sê daar, hy sê dis goed om U te loof. Hy sê ek wil getuig van die liefde en van die trou. In die oggend van die liefde is ek opstaan en in die aand as ek terugkyk en sê ek dankie vir die trou. Ek wil getuig van die groot dade van die Here. Ek wil getuig dat Hy die gans andere is. En dis wat hom Looi gedoen het. Maar deur sy normale lewenstyl, deur sy humor, het so skaam laggie gehad. Deur sy lag, deur sy blydskap. Maar bo alles, deur sy dankbaarheid. Omtrent elke keer as ek gepraat het met hom, wat ons sommer net ligtelik oor die goedjies gesels het, dan het hy gesê, ons moet dankie sê. Ons kan so dankbaar wees vir dit wat God in ons lewe ook doen. Selfs in hierdie tyd waarin dit baie moeilik is, toe ons oor die COVID gesels, dat hy sê, maar weet wat, daar is soveel goed waarvoor ons die Here se sorg dankie kan sê. En daarom, hierdie palmboom vind by hom sy krag by God. Hy bly groen, want hy is die hoop, en die bron van sy hoop is God self. Hy gee skaduwee vir die reisigers. Hy getuig van God se sorg. Maar die mooiste vir my is dat die palmbome kan verplant word. Hulle sê, 'n ou boom kan jy nie verplant nie. Dis wat ons baie keer sê. En toch moet ons vind, 'n palmboom kan jy verplant. Die van die wat hier rond bly in Generaal Herzog, is daar die BP Garage, hier naby aan ons,
En ek onthou die dag toe hulle daai palmbome afgelaai het, groot bome, en ek het gedink, weet jy, wat maak julle? Julle sal met steroids in daai gate gooi om daai bome te laat groei. Maar hulle groei. Hulle lyk pragtig, want die palmbome kan jy verplant. In hierdie gedeelte staan in hulle ouderdom sal hulle toeneem in krag. Hulle sal fris word en hulle sal lewenskragtig word. Iemand het gesê niemand kom lewendig uit hierdie lewe uit nie. Ek stem nie saam. Want die palmbome, die regverdiges in God, kom lewendig uit hierdie lewe uit. En hulle kom by die plek wat nie die strate van goud is nie. Is nie waaroor dit gaan nie. Miskien is daar strate van goud, ek dink nie so nie. Ek dink is 'n simboliek vir Openbaring. Maar hulle kom by God uit. Want God is by hulle. Omdat hulle deel het aan die verlossing vir hulle lewe. En daarom, Danielief, jy moet verder stap. Want die een palmboom staan klaar by die oase. En ons elkeen is op pad as gelowiges, sodat ons daar by die bron van die water kan wees. En eenmaal sal ook vir Tannie die Here kom haal. En dan vir ons ander voor daai tyd, want God het sy eie tyd. Maar ek dink as ons vanoggend vir hom vra, dan vra ons vir hom, Here, help ons om die pad verder te kan stap, soos palmbome, dat ons ook vir ander skaduwee sal gee, dat ons in hierdie tyd groen sal bly, met hoop, terwyl mense hoop verloor, dat ons in hierdie tyd ook gevestig sal wees, op hom wat die rots is, op God self. En dan vanuit Psalm 23, dat jy kan weet, die herder wat gereeld by die palmbome gaan sit het, hy, die goeie herder, hy het 'n herder se hart, God self, hy sien julle harte in hierdie dag, en hy het 'n herder se krag, hy sal julle optel, hy het 'n herder se liefde, hy omvou julle, en hy is die een wat sê, jy sal niks kort kom nie, soos wat oom Louis ook niks kort kom nie, want hy staan as God se palm by die bron van die lewende water, God self. Dis ons troos. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie dat terwyl sommige sê ons kom nie lewend uit hierdie lewe nie, dat ons kan weet vir ons wat in u glo, wag daar vir ons die wonderlike tyd, nog meer as nou, saam met God. Want u sê, ek is die opstanding in die lewe, en elkeen wat in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En daarom weet ons, al is het hoe swaar om afskeid te neem, dat oom Louis het deel aan u genade, u heerlikheid. Ons bid vir hulle wat agterbly, dat u vir hulle sal versorg, dat u vir hulle sal dra, Vader, en dat oomblik vir oomblik, selfs in die bang tye, u vir hulle sal verseker, u los hulle nooit. Ons kom sê dankie vir al die mooi wat hy in sy lewe kon ervaar, en ons bring aan u die eer toe daarvoor. Dankie vir 61 jaar wat hulle pad saam kon gestap het. Dankie dat bo alles hulle God ken in hulle lewe. En nou wil ons maar net vra dat u vir een en elkeen, want u ken elkeen se hart, u ken elkeen se seer, dat u in hierdie tyd vir hulle deur u woord en deur u gees sal verseker, ek los julle nooit alleen nie. In Jesus se naam. Amen. Vriende, ek gaan nou eers geleentheid gee vir Roan. Kom ons gee eers vir die huldeblyk, of nee, kom ons gee eers geleentheid vir die bedankings vir Roan, en daarna gaan François die huldeblyk doen. Kom ons gee eers geleentheid vir die bedankings. Ok, ek wil net die volgende bedankings daarin is my ouma Letty en die familie. Baie dankie aan al die wat so kan gebly het en in beheer was van julle situasie. Dan vir Rihanna, Alicia, Adrianza, wat my rustig aan my gestaan het. Dankie aan Kleintjie, Andrei, sy ondersteuning en hulp woensdag aand.
Adonie Chris, wat ook dadelijk daar was, en ook sy besoek as ook vir die mooie diens. Baie dankie aan die kinders, Rihanna, Yuri, Francia en Stefanie en al die kleinkinders vir die ondersteuning, as ook die reëlings met die foto's, blomme, kers en verversing. Celestine, Marco, Estelle, Yvindie, baie dankie vir die kos, omgee, dan ook vir André, vir die samenstelling van die slideshow en die foto's, sit die hele dag op die dag opgeoffer, baie dankie daarvoor. Dankie aan al die begrafnisdienste vir al hulle reëlings en empatie, vir die koster, Orolis en Jaco vir al die reëlings in die kerk, baie dankie, vir Panorama, vir die mooie blomme, en al wat hulle medelee betoon het, baie dankie aan al wat vandag en die gedenkdienst onder die omstandighede kon bywoon. Baie dankie. Hy gaan nie self dankie sê nie, dankie ook vir Juan wat so vanaf al was om te help die bestand in haar woord. Want jy dit gehoor, sê ook vir jou baie dankie. En dan gee ons nou vir François geleentheid. François het net gespuit. Verskoning, as die trane wil breek. Is my voorreg om die hulpbyk in my pa te maak. My pa, Louis Abraham François Cronier, die 7de geslag, my anker, my held, die grootman van die Cronier familie het geval. My pa was een grootman, toch met groothandig gewees, toch die stadgoedigste mens wat daar was. Hy het geweet as my pa kamer van die trek binnengekom het, sy menswees het uitgestraal. Hy het respect afgedoen in sy postuur, altyd trots, diepgeloofige man. Ek en my sissie moes altyd daar te kom, soms ek geloop het, en hy lang twee van hom. Ek kon daar die saterdag wat ons na tuinwerk met vier hier buitenkant gestaan het. My pa het sy laaienwaker in sy hand gehad, en sy guns in plein. Op die radio was het rugby, maties die schim was, Robbie Blair die de wet was, my pa was een groot vrystaat en versterer gewees. My pa was altyd daar vir ons gewees. Van my is iemand op Simon stap uiterlik, waar ek in die diepkant ingeval is, sal my pa een goeie klap op my boude, tot kar recht maak, en ons lekker kaal vakanties. Waar my pa noem Steve op Waikiesfontein by die kat, buiten die kar, op streeks is geslaan, om sieke te maak, ons slaap lekker. Selfde aan waar hy noem Steve vir wat opgespring het, toe die trein aangekom het en hulle het gedink hulle reel op die spoor. Ek onthou waar my pa vrydag huis toe gekom het, met die lekkerste slapchips en bejaarnaas van ons. Allemaal wat enige gebleis, dat seker die koepel onthou. Dan luister ons allemaal stapelburger op die radio saam, waar ek sal my pa gereid op saterdag waar hy huis gewerf het, kon die wacht om saam met een poetepap te eet uit die kern van die bottel en gebraaide voors heen. Die wat het nog nie gedoen het, die sal bestaan hoe lekker is dit nie. Op die plaas in Nampo waar my pa die demonstratie gegeet tijdens die werk my vet werd, my pa had baie mense gekeken en baie algemene kennis gehad. My pa was geriefde mens onder die boerengemeenskap, later in sy jare sal het my, en hy so met die sak af wilde met sy mooi mens wees, allemaal had het gevraag, waar is Oloi? Hoe gaan dit met Oloi? My pa was een degelijke mens, baie trots op sy handwerk, en nie iets wat hy gedoen het. Het my kantoor in Toesling met sy eisterhand regeer tot hy afgetreed. Ek kon hoe hy nooit gefluis het nie. My pa het gesorg dat ek en Rihanna liefdevolle beskerming groot op die jare gehad het. Ek sy kleren vir ons uitdraag. Jy het nooit getwijfeld oor my pa sy liefde vir sy kinders en sy kleinkinders nie. Dit sy oor in sy gezicht gestraal. Hy was so trots op amal gewees. Hy het so mooi na ons ma gekyk. Uit die voorbeeld, hy was die voorbeeld toe jy vrou op haar handen moest draag. Pa, ons gaan mooi kyk na ma, tot jy weer enig ontmoet by my pa vader. Soos allemaal die week gesê het, pa, jy is een legend. Ek wil so graag nog in een keer die goeie dames,
Ek wil so graag, of net een keer die groot arms, om my voel, jou soen gee, en jou stem hoor wat sê, hoe gaan dit met jou seun? Ek voel vandag so die klein seentjie, wat sy mama verloor het. En ek sag my liefde pa, tot ons weer sien. Vriende, ek gaan die res van die blaadjie vir ons lees. Miskien moet ek eers vra, is daar iemand anders wat net eers ietsie wil gesê het? Goed, dan lees ons die res van die begrafnisbriefie. My liefste papa met die skewe lachie en soms skewe snor. Ek is so lief vir pa, hoe gaan ek pa nie mis nie? Nooit gaan ek weer hoor, Maikie, kom kyk gou hier. Ons het nooit gesukkel met iets nie, pa het altyd 'n plan gehad. Niks was ooit vir pa te veel moeite nie. Liewe Jesus het pa nou nodiger gehad as ons, en pa weet dat ons mooi na mama sal kyk, tot ons allemaal weer een dag ontmoet. Die hemel is nou pa sy nuwe tuiste, maar pa was en is nog steeds my Here. Ek is bitter baie lief vir pa, van pa sy Maikie. Liefste oupa Louis, woorde kan nie beskryf hoe baie oupa vir ons allemaal beteken nie. Oupa was 'n pilaar vir ons familie gewees en altyd ons allemaal onvoorwaardelik liefde gegee. Oupa was 'n pilaar vir ons familie gewees. Oupa was so 'n mooi voorbeeld vir my gewees, trots, sagmoedig en altyd daar om my te help met enige iets. Ek mis oupa al klaar so baie en is oneindig lief en dankbaar vir alles wat oupa vir my gedoen het. Rus sag my oupie, totdat ons mekaar weer sien en dit kom van jou gloei. Oupa Louis, ek het op 'n vroeër ouderdom my oupa Adrian verloor en my oupa Pieter se glad nie geken nie. Oupa Louis was vir my, my eie oupa, vir meer as die helfte van my lewe. Hy was 'n wonderlike rolmodel en het my met oop arms in die familie aanvaar. Oupa Louis en ouma Letty het ons lewens verryk deur by ons te kom bly vir die laaste 3 jaar. Hy was die perfekte voorbeeld van eggenote, pa, oupa en oupa grootjie. Hy het baie by my gesit in die garage as ek aan 'n kar of motorfiets gewerk het en my geselskap gehou en hand bygesit om iets aan te gee of vas te hou. Hy was altyd bereid om te help en hy het al die gereedskap in die wêreld, nie te praat van houtskroef, nie enige saais, enige lente, altyd in voorraad. Oupa was so 'n groot deel van my lewe, byna elke dag saam aan tafel geëet en in die middag saam gaan kyk na sy groentetuin. Hy het so uitgesien na die somer, hy het altyd geweet hoeveel het het gereen en het so mooi na hulle tuin gekyk en bome gesnoei. Ek gaan oupa vreeslik mis, ek gaan nooit die leemte in my hart kan vul nie, en het kom van Adrian. Hart van goud het ewe skielik ophou klop, hart werkende hande tot ruste. Liewe Jesus het ons harte gebreek om te wys hy vat net die beste. Oupie, ons woorde is min en ons harte is leeg, jy het so baie vir ons beteken. Jy was ons Kersvader, ons staatmaker, ons liefde, ons eister, ons oupie. Oupie was my oupie van die dag 1 af, het oupie my soos oupa se bloed kleinkind behandel en laat voel. Dankie vir al oupa se liefde. Dankie vir al ons geselsies, al ons laggies daar. Het nie 'n dag verby gegaan wat oupie nie vir my 'n boodskap gestuur het nie. Hoe wens ek nou, daar kom nog 'n boodskap deur. Wens ons kom net nog een keer oupa se mooi glimlag sien, oupa se warm drukkies kry. Oupa het die mooiste sagte hart gehad, niks was ooit moeite vir oupa. Oupie het altyd gehelp, enige tyd, dag of van die dag. Oupa het altyd gehelp, enige tyd, enige dag, oupie sal in my hart wees. Oupie se bankie op die stoep is leeg, ek wag elke keer dat oupa uitstap en daar gaan sit. Dink elke keer, oupa gaan nou net daar agter die huis die kop uitsteek, of in die tuin rondloop. Oupa het nog nie eens oupa se hekkie by ons gebruik waarop oupa so trots was nie. Elke keer as ons daar deurloop, sal oupa saam met ons loop. Elke keer as ek 'n teekie drink, sal ek saam met oupa drink. Elke keer as ons 'n spyker in die muur kap, sal ons aan oupie dink. Ek hoop Roan het mooi saam met oupa geleer hoe. Die teels in my kombuis wat oupa vir my so mooi gehelp het. Elke dag is daar ietsie wat my aan oupa sal laat dink. Dankie vir die voorbeeld wat oupa vir ons was. Ek was so geseend om oupa ook deel van my lewe te kon hê. Mag die wind van die hemel sag waai en oupie se ore en fluister hoe baie ons oupa mis en wens oupa was hier. See you soon, oupie, van Rianza. Liewe oupie, ek weet nie waar om te begin nie, maar ek is vader, ek gaan jou mis. Al die projekte wat ek en oupie saam gedoen het,
sal altyd vir my laat dink aan oupie. En die ding wat ons nog moes gedoen het, sal ek klaar maak. Al kan ek nie oupie se glimlag sien of stem hoor nie, weet ek diep binne in my hart oupie is hier saam almal. Oupie was altyd daar gewees vir my en my gesin en sou altyd uithelp. My hart is so seer dat ek weet ek gaan nie meer vir oupa sien nie. Maar Mila het vir my gesê, "Papa moenie huil nie. Oupie is in jou hartjie." Oupie het so vinnig na die Here toe gegaan. Hoe wens ek dat ek die kans kon gehad het om vir oupie te kon baie sê en 'n stywe drukkie te kan gee en sê dankie vir alles. Oupa, ek is so lief vir jou. Rus sag, oupie van Roan. En dan, oupa, ek mis jou baie. Oupa moet lekker in die hemel wees. Liefde van Andreas. Liewe oupa, oupa was 'n baie goeie man wat altyd goed versorg was. Ons en oupa was bevoorreg om so lank by mekaar te kon wees, dat ons oupa grootjie kon ken. Oupa, ek is baie lief vir oupa en mis oupa baie. Ek hoop oupa rus lekker in die hemel en dit kom van Nikolaas. My liefste oupa, wat gaan ek sonder oupa doen? Ai, hoe bederf was ek met oupa, met 'n oupie soos oupa nie. Hoe bevoorreg was ek nie om oupa en ouma so naby aan my te hê die afgelope paar jaar nie. Ek het so baie memories saam met my oupie. Al oupa se daaglikse dingetjies hier by die huis, ai, ek gaan dit so mis. Nooit gaan ek weer tafeldek vir 6 mense nie. My oupie wat nog nooit vir my nee gesê het nie. Ek dink nie oupa het al ooit nee gesê vir iemand nie. As oupa kom water haal in die kombuis en ek is besig om 'n broodjie te maak, dan maak ek vinnig vir oupa ook een om te eet voordat oupa terug huis toe gaan. Hoe lekker was dit nie? Oupa het my nooit alleen gelos as ek besig was met een van my vele projekte nie. As ek weer sien, help oupa my afskuur of help sommer verf. Oupa se môre sê roepies in die oggend in die huis. Ek gaan dit so mis. Oupa was 'n smart oupa gewees. Oupa kan maar trots wees op oupie. Liefde, Lesia. Pa Louis, as ek net weet wat pa vir my wou gesê het in die voice message. My roemie, wanneer die manne gaan jag of visvang, hoender gemaak. 'N Voorbeeld van liefde, respek en bo alles wat God geken en uitgeleef het. Tot ons mekaar weer sien, pa se roemie, Yuri. Oupa Louis, oupa se hande het vir niks verkeerd gestaan nie. Oupa was altyd netjies. Sekere dinge sal altyd in styl bly. Die belangrikste dinge soos eerlikheid, standvastigheid, medemenslikheid en vertroue. Dit is die dinge wat ons bewus maak van wie ons is. Dit is die eienskappe soos die wat oupa se kinders en kleinkinders geleer het. Oupa was 'n ongelooflike mens, 'n ware voorbeeld van 'n godvreesende man. Baie dankie vir alles wat oupa in ons almal se lewens beteken het. Ons kan so baie van oupa afleer. Oupa was 'n ware voorbeeld van hoe 'n man 'n vrou moet lief hê. Oupa sal altyd in ons harte bly en dit kom van Jardine en Hein en Jacques Olivier. My gentle giant, vandag is ons nie hier om oor die dood van my oupa te treur nie. Vandag vier ons die lewe van Louis Abraham François Cronje en alles wat hy bygedra het tot hierdie wêreld en almal wat hy ontmoet het. Ek sou my oupa beskryf as 'n vlytige, onbreekbare man wat baie talente gehad het. Soos julle weet, dink ek my oupa was een van die min mense wat ek geken het wat nooit 'n slegte ding van enige iemand kon sê nie. Hy was altyd so sagge hart en het die lekkerste drukkies kon gee. Ons gaan vir oupa mis. Sonder om te veel te sê, sonder kritiek of vleitaal, het jy deur die invloed van die mense of die mense wat jy was, ons almal se lewens aangeraak. Oupa kon 'n storie baie ver gaan haal en inkleer soos 'n kunstenaar. Jy kon 'n grap maak, met smaak vertel en uitbundig daaroor lag. Maar oupa kon ook ernstig vermaak en mooi verduidelik waaroor dit gaan. Nou is hy weg oupa, maar ons is gelukkig. Gelukkig omdat oupa soveel jare vir ons gespaar was. Gelukkig omdat ons bevoorreg was om deur oupa liefgehad te word. En gelukkig omdat ons soveel wonderlike herinneringe het om van oupa te onthou. Die voorbeeld wat oupa vir ons gestel het, die liefde en die trots wat oupa vir ons gevoel het en die gebede wat oupa vir ons gebid het, is onvervangbaar. Wie was ons ooit? Ons sal jou vir altyd in ons harte dra. Dankie vir alles wat oupa vir elkeen van ons gedoen en beteken het. Ons sal altyd die herinneringe wat gemaak is koester. Die feit dat oupa ons altyd laat glimlag het, dat oupa ons almal so baie geleer het. Rus in vrede, ons dierbare oupa Celestine. En dan heel voor is net daar die gedagte, hoe wonderlik om so 'n eggenoot, pa, oupa grootjie te kon hê.
Dit was 'n voorreg om saam met hom 'n lewenspad vol liefde te kon stap. Ons het alles saam gedoen en alhoewel ek dit gaan mis, troos dit my dat hy nou by Jesus is. As Paul was hy die beste voorbeeld waarvan ons kon droom, altyd daar, het alles gestaan, het die beste raad gehad, geweet hoe om alle probleme te hanteer en ons geleer om die beste uit die lewe te haal. Dit alles met oorgawe en liefde. As oupa en oupa grootjie, net die beste. Sy skielige heengaan word diep betreur deur sy vrou, kinders, kleinkinders en agterkleinkinders. Maar die woord van die Here sê vir ons in vers 13, en daar staan, die regverdiges sal sterk wees soos palmbome by God. Ons gaan nou die laaste lied sing en dit is daar die lied, Nader my God by u. Ons sing daarvan die eerste en die derde vers. Ek wil vra dat ons sal staan terwyl ons dit sing en daarna kan u weer u sitplekke inneem. Hierdie lied wil sê, dis ons elkeen se begeerte, dat ons in alles wat ons doen, naby aan die Here sal wees. Mag dan nou die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly. Amen. U kan maar die sitplekke inneem vir so 'n oomblik. Vriende, ek wil graag ietsie lees en daarna gaan ek geleentheid gee vir u om 'n laaste erebewys te betoon. Die gedagte is, jy sal sien, daar is twee fase daarvoor en daar is 'n ryker met rose. Die gedagte is dat jy miskien vorentoe sal kom en dan net 'n rose sal vat en om dalk net as 'n laaste eerbetoon daarvoor sal neersit en dan kan jy maar na buite beweeg. Maar ek wil eers net so ietsie lees. Ons wil sê, oom Louis, ons begrawe jou liggaam, maar nie jou oortuigings nie. Ons begrawe jou hart, maar nie jou liefde nie. Ons begrawe jou oë, maar nie jou gesig nie. Ons begrawe jou voete, maar nie die pad van jou lewe nie. Ons begrawe jou hande, maar nie jou ywerige pogings vir jou familie nie. Ons begrawe jou skouers, maar nie die sorg wat dit gedra het nie. Ons begrawe jou stem, maar nie jou boodskap nie. Ons begrawe jou gedagte, maar nie jou drome nie. Ons begrawe jou, maar nie jou lewe nie. Ons sê nie vaarwel nie. As gelowiges sê ons, totdat ons mekaar weer gaan sien, by God se oase. Ek gee nou geleentheid, jy is baie welkom, terwyl Lizette vir ons saggies in die agtergrond speel, om net na vore toe te kom en miskien 'n blom uithaal en dan maar net, jy kan dit op die vloer sit of jy kan, as daar spasie is, ek dink nie daar spasie daarvoor nie, maar jy kan dit voor op die vloer
miskien net neersit. Neem asseblief vrymoedigheid en